Goeienaand geliefdes en hartlik welkom weer vanaand as deel van ons woensdaagaande biduur geleentheid. Dis 'n wonderlike voorreg om ook hier in 2026, hier in die begin van die jaar, al is ons al 'n maand in, by jy te kan aansluit vir hierdie gebedsgeleenthede, wat ons op woensdaagaande altyd saam tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Here en as gelowiges. 'n Geleentheid wat ons het om ons behoeftes en begeertes, ons hartseer en ook ons dankbaarheid in gebed aan die Here te betoon. Ons gaan vir die volgende paar weke saam met ons Sondag eredienste ons week van gebed inrig. Met ander woorde, die sake waaroor ons gesels in ons eredienste, ons gaan vir daai sake spesifiek bid tydens die daaropvolgende Woensdag biduur. En dit beteken vir ons dat ons vanaand gaan bid oor die feit dat ons gestuur word met die belofte. En die belofte waarmee ons gestuur word, is dat die Here vir ons sê, ek is met jou, altyd, al die dae, tot die volëinding van die tyd. Ons het dit gehoor in Sondag se diens toe ons uit Josua gelees het in Josua 1 en 2. Die Here stuur vir Josua met die opdrag om nie te vrees nie, om dapper te wees, omdat die Here met hom is. Die Here bevestig vir hom, ek is met jou. Die God van Abraham, Isak en Jakob, wat homself openbaar het aan Moses. Daardie God is ook met Josua. Nie net uit die ballingskap van Egipte uit, saam met die volk nie, maar die belofte wat hy aan hulle gemaak het in die beloofde land in. Dis hy wat hulle bewaar het met sy magtige regterhand, deur hulle te red uit ballingskap, maar is ook hy wat vir hulle voorsien het in die woestyn. Toe hulle honger was, het hy dit laat manna reën. Toe hulle dors was, het hy vir hulle water laat vloei uit rotse uit. Hierdie God is ook met Josua. Maar hierdie God het ook sy hart gestel op ander verbondskinders wat aan hom behoort, wat dalk nog nie ingesluit is nie. En in Josua hoofstuk 2 het ons gehoor, dat dit selfs beteken, dat in die hartjie van 'n goddelose stad, in die hartjie van 'n goddelose wêreld, is daar ander wat ook aan God behoort. Ander wat net moet hoor, wat nog nie gehoor het nie, wat sal bely, wanneer hulle die woord hoor, maar die Heilige Gees oor hulle kom, ook tot geloof sal kom. Rahab was die voorbeeld in Sondag se erediens daarvan. Sy het genade ontvang in God se oë. En sy het onmiddellik gereageer met genade en met liefde teenoor eintlik haar vyande. Mense wat gekom het om haar en haar stad en haar mense uit te wis. 'n Goddelose vrou, 'n prostituut, wat God gekies het, word gered. En haar huis kry die teken van redding. Ons gaan nou so 'n bietjie daaroor gesels. Ons dra daardie teken, daardie selfde teken, dat God se belofte ook vir ons is. En vir ons kinders is. Handelinge 2, 38 tot 39. Selfde belofte. Maar, soos God vir Josua die beloofde land instuur om vreesloos te wees, so stuur Jesus Christus, die Seun van God, self ook God, sy disippels die wêreld in. En vanaand staan ons bietjie daarby stil. Ons lees vanaand saam uit die bekende Matteus 28 vanaf vers 18 en ons lees net so 'n paar verse en deel net 'n paar gedagtes vir gebed vanaand. Ons weet dat die Here Jesus na sy opstanding uit die dode, voor sy hemelvaart, sy disippels vooruitgestuur het na Galilea toe, en toe hy hulle daar kry, het hy nader gekom en vir hulle gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Rahab se belydenis oor wie God is, en wie hierdie mense is, wat nou by haar is, die spioene, en wie hulle God is dat hy is die God van die hemel en die aarde. Jesus sê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Gaan daarom,
omdat ek julle stuur aan wie alle mag gegee is en maak disippels van al die nasies. Gaan doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek vir julle gegee het, wat ek julle beveel het. Leer hulle om die wet en die profete, die Ou Testament, die wet van liefde vir God en liefde vir jou naaste, om dit te onderhou. Daai wat Rahab al klaar begin uitleef, om daarvolgens te bly leef. En kyk, weet, moenie bevrees wees nie. Ek is met julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Maak nie saak wat kom nie, maak nie saak wat in hierdie jaar kom nie, maak nie saak wat hierdie vestingstad dalk mag inhou nie, ek is by julle. Die God wat julle gered het uit Egipte, die God wat julle gelei het deur die woestyn. Ek gaan saam met julle. Wanneer ons hierdie woorde weer vanaand hoor, dan hoor ons dat die Here Jesus in hierdie woorde sy eenheid met God beklemtoon. Dieselfde God wat vir Moses geroep het, wat vir Moses gestuur het, wat Josua roep en Josua en die volk nou stuur, is dieselfde God wat sy eie disippels gekies het en geroep het en hulle gestuur het om te gaan. En hulle gaan op grond van sy gesag. Hulle gaan omdat aan hom alle mag gegee is in die hemel en die aarde. Wie is ons in die eerste plek om vir hom nee te sê? Wie is ons om te twyfel in daardie opdrag wat van hom afgekom het? Vir die disippels is dit van toepassing en ook op ons. Wie is ons om nie te gaan nie? En wanneer ons gaan, nog te vrees? Wie is ons om nee te sê? Maar as ons ook gaan, dan gaan ons met die wete dat waarheen ons gaan die Here nie net saam met ons nie, maar deur sy Gees wag hy alreeds vir ons. Sy Gees is alreeds besig om te werk in die harte van mense, dat wanneer die evangelie boodskap aan hulle verkondig word, die Gees daardie saad van geloof sal laat ontkiem in die harte van die wat God gekies het. Want die Here sê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Dan stuur hy ons met troos, met 'n sekerheid dat ons nie alleen is nie. Die fundament van alles wat ons doen as kerk, as 'n kerk, as God se gemeente, word hier vir ons gegee. Dit gaan oor hom, want dis sy kerk. Dit gaan oor hom, want dis sy koninkryk. Dit gaan oor hom, want die wat nog nie gehoor het nie, ook hulle moet inkom. Ook hulle moet hulle amp as gelowige, hulle rol as deelgenoot, hulle verpligting opneem in geloof. Dis 'n wonderlike troos vir ons, want die Here sê vir ons, hy het alle gesag, alle mag. En hy gaan saam met ons. Wat kan voor ons staan? Hoe donker kan dit wees dat ons sal bang wees? Die lig skyn in die duisternis. Die helderste in die duisternis. Ons hoef nie te vrees nie. Wat dit vir ons beteken, want ons hoor, die Here aan wie alle mag behoort, stuur ons, dan gaan ons. Ons gaan daarom. En ons gaan, want hierdie Here, wat vir Abraham, Isak en Jakob homself aan hulle verbind homself ook aan ons. As ons gaan, dan reageer ons in geloof en in vertroue. Dan reageer ons in gehoorsaamheid. So ons gaan leef soos wat hy van ons vra. Ons gaan nie met ons eie gedagtes en ons eie planne en ons eie projekte en ons eie
strategieë om die kerk en die koninkryk te laat kom nie. Ons gaan met sy woord. Dis al wat ons nodig het, want sy woord is kragtig, sy woord is skerp, soos 'n tweesnydende swaard. Sy woord is die aanbeeld waarteen die opinies van die wêreld verpletter word. Ons het niks om te vrees nie. Sy woord is ook die suurdeeg wat deursuur in ons eie lewens en deursuur in die lewens van die wat dit hoor. Daarom, as ons gaan na al die nasies toe, dan is dit nie ons keuse wie mag hoor en wie mag inkom en wie nie. Sou jy gemaklik gevoel het as die prostituut Rahab Sondag langs jou inskuif in die kerkbanke? Die Here sê, gaan na al die nasies, gaan en gaan maak disippels, hulle is myne, ek kies hulle, gaan en gaan haal hulle, gaan verkondig aan hulle. Die Here sal deur sy gees en deur die verkondiging van die woord en deur ons liefde wat ons uitleef, ook daar in hulle lewens werk. Hulle ook vorm deur die werk van sy kerk, deur die werk van sy woord, na sy beeld toe. Hulle is deel van ons. Dis die ander ledemate van hierdie liggaam. Ons moet hulle gaan haal. Geliefdes, uit al hierdie nasies wil die Here vir hom 'n koninklike priesterdom saamroep, saambring. 'n Priesterdom wat hy lank reeds sy name op sy boek geskryf het. Maar 'n priesterdom wat tot sy diens moet tree, wat ons moet doen. Vreesloos, vol vertroue, seker, hy gaan saam met ons. Vreesloos, want die opdrag is klare sukses en sal 'n sukses wees. Daarom, wanneer ons hoor die Here sê, ek is met jou, dan kry ons nie net troos daarin nie, maar ons kry ook deel van die mandaat. Kan ons onsself werklik volgelinge van Christus noem, as ons nie gaan nie, as ons nie verkondig nie, en as ons nie leef soos wat hy van ons vra nie. Dis die vraag waarmee ons week verder moet ingaan. John MacArthur skryf in sy kommentaar die volgende woorde. Hy sê, Christus se gesag stuur ons nie net uit met die evangelie nie. Die goeie nuus van die evangelie is dit, dat ook ons genadiglik ingesluit word, soos die wat nog moet ingesluit word, deur een aan wie alle mag behoort. Ons het 'n wonderlike voorreg om te kan leef as sy kerk. Mag ons so doen in hierdie week. Amen. Ons gaan saam bid oor 'n paar spesifieke sake. Op ons gebedslys vanaand, danksegging vir Christus se koms na die wêreld, vir die feit dat hy ons geroep het en uitstuur om as sy kerk te leef. Ons bid spesifiek vir evangelisasiewerk. Ons praat hier van die kleiner konteks, hier in ons eie omgewing. En sendingwerk, daar waar sendingwerk eintlik begin, in ons buurte, in ons huise. Ons bid daarvoor, dat die Here die werk van sy kerk sal seën en sal bekragtig. Ons bid daarom ook vir ons gesinne en vir ons kinders, vir ons wat werk in 'n duister wêreld, en ons kinders wat skool gaan in kontekste wat dalk nie altyd ook so gunstig is vir 'n gelowige om in te leef nie. Daarom bid ons ook vir ons kategese. Dis die begin van ons jaar, ons kategese het afgeskop, en ons vra vir ons katekesante, ons vra vir leiding vir ons katekesante, maar ook leiding vir ons kategete, die wat die klas aanbied, dat die Here ook deur ons hierdie jong mense se harte sal aanraak. Ons bid in besonder vanaand
ook vir siekes, verswaktes en vermoeides. Ons dink spesifiek aan 'n paar name waarvoor ons vir die laaste paar weke bid. Dink aan Herman, Victor en ook aan oom Herman. Ons dink vanaand aan Jacques du Plessis, wat saam met ons saam met ons band in die aand ons aanbidding lei, aan hulle seentjie wat 'n dag terug gebore is. Ons weet dat hulle steeds in die hospitaal is, en ons vra dat die Here ook daar sal versterking en herstel bring, en dat hy ook sommer vinnig sal opgroei tot 'n ligdraer in die koninkryk. Vir die ander mense wat gesondheidskwale en siekte beleef, ons nie almal se name en kan nie almal se name noem nie, maar ons dink aan hulle in ons gebede en ons vra die Here vir genesing ook daar by hulle. Ons bid vir gehoorsaamheid en vir vertroue in ons dienswerk in die koninkryk. Ons bid vir dapper, godsvreesende leierskap in ons kerk, in ons gemeentes. Ons bid dat die Here leiers en arbeiders sal toevoeg tot die dienswerk in sy koninkryk. Ons bid vir die leierskap in ons skole, in ons dorp, in ons land en wêreldwyd, waar dit so nodig is dat godvreesende leiers sal opstaan en die Here sal dien soos hy gedien moet word. Ons bid vanaand baie spesifiek ook onder die onderwerp waaroor ons gesels het, vir die vervolgde kerk. Vir die kerk wat hulle self onder die aanslag van goddeloses en die Satan bevind. Ons weet dat wêreldwyd Christene vervolg word op hierdie stadium, grootskaals vervolg word. En ons dink aan hierdie mense in ons gebede. Ons vra nie noodwendig dat die Here hulle swaar kry en lyding moet wegneem nie, want hulle is 'n getuienis vir die wêreld. Ons bid natuurlik dat die Here hulle sal dra daardeur, en die Here die vrug aan hulle lyding sal vermeerder. Baie van hierdie vervolgde kerk sal getuig dat hulle ervaar die Here se genade, hulle ervaar die Here se teenwoordigheid, juis in daardie tye van diep vervolging. Dalk moet ons bid dat die Here so dalk so 'n bietjie meer van daardie opregte geloof ook in ons kerk sal begin vestig. Ons bid vir eenheid en eensgesindheid in waarheid. In ons eie kerk, in ons eie gemeente, maar ook in die kerk in die grotere en reg oor die wêreld. Die sleutelterm hier is in waarheid. Dat ons eensgesindheid nie op 'n wêreldse eenheid gebaseer sal wees nie, maar op die waarheid van wie Christus is. Die een wat sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ons bid vir die uitdagings en die struikelblokke wat ons hierdie jaar mag teekom in die onbekende van hierdie jaar. Ons bid dat die Here ons antwoorde sal gee, want ons nie meer het nie. En dat die Here ons die krag sal gee en die dapperheid sal gee om dit wat hy vir ons wys en wat hy vir ons sê, dit te doen. Laastens bid ons vir geestelike herlewing. Ons bid dat daar waar die saad van die evangelie val, dit daar ook sal vrug dra. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelvader, Here ons dankie dat U ons roep en stuur met 'n eenvoudige evangelieboodskap. Jesus Christus is die Here. Aan hom behoort alle mag in die hemel en op aarde. Here, ons bid vir al hierdie sake wat ons vanaand alreeds genoem het. En ons vra, verhoor ons gebed, Heer. Wees ons sondaar mense genadig.
Gebruik ons en stuur ons met dapperheid in die woord en die gees die duisternisse. In Jesus se naam. Amen.